Hallo, my naam is Charles Duplessis en ek is hier om jou meer te vertel van die 10 stoele toer wat op die 22ste Februarie in die Baxter Theater in Kaapstad begin. Ek is 'n pianist en ek gaan hierdie jaar op 10 van my gunsteling Steinway klaviere regdeur Suid-Afrika speel en op 10 baie belangrike klavierstoele sit. Vandaar die naam die 10 stoele toer. So die rede hoekom ek spesifiek na die stoele verwys is omdat daar 'n liefdesbrief is wat jare terug in een van hierdie stoele gelaat is en nog nooit weer gevind is. As jy ooit konserte in die Baxter bygewoon het, sou ek baie graag van jou wil hoor om vir my stories oor hierdie konserte te vertel of wie jy al daar gesien het of dalk het jy alself daar gespeel. Van die wonderlikste tradisies van hierdie konsert reeks is die feit dat hulle wêreldberoemde pianiste en ander musisi vra om hulle handtekening op die raam van die klavier te laat na afloop van die konsert. Daar het al van die wêreld se bekendste pianiste, violiste, sangers en ander instrumentaliste opgetree en ek is bevoorreg om in Februarie aan te sluit by hierdie lys van musisi. Besprekings is reeds oop by CompuTicket vir die 10 stoele toer. En dit word moontlik gemaak deur die samewerking van Ian Burgess Simpson klaviere en Sari. Sien jou in die Kaap.